Goeiemôre liewe gemeente. Baie welkom by ons 9:30 afspraak elke oggend van hierdie week. Ons is besig om te gesels oor verhoudings. En ons het gesê gister dat Jesus het gekom om vir ons te help om ons verhouding met God te herstel en dit mooi te maak en ook ons verhouding met ander mense te herstel en mooi te maak. En toe het ons gesê God het vir ons iets gegee om ons daarmee te help. Vooral as ons praat oor ons verhouding met ons naby mense, met ons gesinslede. En ons gesê, dit is, God het vir ons 'n spieël gegee. En soos hierdie spieël my help om dit wat fout is aan my gesig of aan my klere en goed reg te maak, so help die Bybel ons as die spieël van God. Maar, as ons praat oor 'n spieël is eintlik nie bedoel om vir ander mense te kyk nie. 'n Spieël is bedoel om jouself te sien. Maar wanneer ons nou die Bybel vat, dan kom ons baie gauw in die versoeking om te sê, maar dis wat fout is met my pa, of dis wat fout is met my vrou. En dan kyk ons nie na onsself nie, terwyl hierdie spieël is eintlik vir ons gegee om vir ons te wys wat moet ek reg maak by myself. En daarom, as ons nou vanmôre lees, moenie die hele tyd daarna kyk en lees asof jy dink aan ander mense nie. Laat dit met jou praat oor jouself. Ons het gevra dat jy jou Bybel moet regkry by 1 Korintiërs hoofstuk 13. En dis waar ons vanmôre nou gaan saam lees. Ek begin lees daarby vers 1. En Paulus skryf hier, hy sê, nou wys ek julle wat nog die allerbeste is. Dit beteken die heel beste. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbaal geword. Al het ek die gawe van profesie, en ken ek al die geheimenisse, en besit ek al die kennis, en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het aan ander uit, en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, baat dit my niks. Liewe ouwens, Paulus sê, sonder liefde beteken ons lewe niks. Sonder liefde sal ek nooit die plan wat God vir my lewe het, kan waarmaak nie. Sonder liefde sal my lewe nooit die betekenis hê wat God bedoel het, dit moet hê nie. Dit is net liefde wat ons lewens optel en dit baie meer waarde gee, wat dit die waarde gee wat God bedoel het, dit moet hê. En dan begin Paulus met ons praat oor die liefde self. Nou in hierdie gedeeltekie, as ons verder gaan, noem hy 'n klomp goed wat liefde kan opbou, wat liefde versterk, of wat liefde kan afbreek. En ons lees nou daar by vers 4. Die liefde is geduldig. Die liefde is vriendelik. Nou julle weet mos die Bybel sê, God is liefde. En daarom sê ons elke plek wat ons hier lees, waar daar staan liefde, sou ons God se naam kon insit. En ons sou kon lees, God is geduldig. God is vriendelik. En is dit nie wonderlik as ons so dink oor God nie? Want dis die waarheid oor God. Dit is hoe God is. Maar God het nog verder gegaan en hy het gesê, ek en jy moet sy beeld wees. Hy het bedoel dat ons iets van hom moet wys vir ander mense. En daarom moet ons eintlik ons eie naam ook hier kan insit. En dan moet ek het so kan lees, en ek gaan nou my naam insit, maar jy moet nou eintlik jou eie naam insit. Pieter is geduldig. Pieter is vriendelik. Pieter is nie afgunstig nie. Pieter is nie grootpraterig nie. Pieter is nie verwaand nie. En so kan ons aangaan. Maar kom ons begin nou vanmôre net met die eerste twee. En ons kyk of dit waar is van elkeen van ons. Kan jy dit regtig van jouself sê? Pieter is geduldig. Pieter is vriendelik.
Nou, om ons bietjie net daarmee te help wat dit beteken, wil ek net eers verduidelik, wat beteken dit as die Bybel hier sê geduldig? Om geduldig te wees beteken jy verdra baie. Iemand kan al baie goeders met jou doen wat verkeerd is of sleg is en dan word jy nog nie kwaad nie. Jy is nie so dat jy net so vinnig kwaad word nie. Om geduldig te wees beteken al irriteer iemand jou, dan behandel jy hom nie sleg nie. Die Bybel sê oor God dat God lankmoedig is. Dit beteken jy kan baie goeders doen wat verkeerd is, wat nie vir God lekker is nie. En dan word hy nie gauw kwaad nie. En so wil God hê, moet ons ook wees. Ek wonder as julle nou bietjie dink in julle huisgesin, wie in julle huisgesin is die geduldigste? Die een wat lang vat om kwaad te word, of om ongeduldig te word, of om sommer sy speelgoed uit die kot uit te gooi. O, Gatsen, wie is die een wat die ongeduldigste is? Die een wat die gouste ongeduldig en onvriendelik en kwaad word, geïrriteerd raak. Nou wonder ek, kom ons sê nou, jy sê vanmorgen, ek weet, ek is baie ongeduldig. Wat doen een mens dan om het recht te maak? Wel, ons het gister al oor gepraat en gesê, die eerste ding is, as jy in die spieël kyk van Godse woord en jy sien, hier gaat iets fout, ek is ongeduldig, dan moet die eerste ding is, jy moet het erken. So sê dan nou vanmorgen vir jouself, ek weet, ek is ongeduldig. En die tweede ding is, dan moet jy iets daaraan doen. En wat kan jy doen as jy weet jy is ongeduldig? Wel, erken dit eerste voor God. En sê vir God, Here, ek weet jy sê ek moet geduldig wees, want liefde is geduldig. Maar ek is baie ongeduldig. Ek weet is verkeerd. En ek vra jy, vergewe my. En dan vra jy vir die Here, Here, help my om soos u te wees, want u het my gemaakt om u beeld te wees. U wil hê, as mense na my kyk, moet hulle iets van u sien. Daarom, help my asseblief om geduldig te wees. En dan, wanneer jy nou in 'n situasie kom waar iemand iets doen wat jy nie van hou nie, of iets wat jou krapperig maak, dan gaan jy ongeduldig wil word, maar dan gaan die Heilige Gees in jou hart jou herinner, en sê nee, nee, onthou, jy moet geduldig wees. En dan kies jy om te luister vir die Heilige Gees. Dan kies jy om nie geïrriteerd te raak nie, om nie lelik te praat nie, om nie met iemand onvriendelik te wees nie. Want jy wil soos Jesus wees. Dus die liefde is geduldig. Die tweede enetjie wat hy oor praat is, die liefde is vriendelik, of dan moet ek sê, Pieter is vriendelik en jy sit jou eie naam daarin. Is dit waar dat jy vriendelik is? Om vriendelik te wees beteken dat jy mense so behandel dat het vir hulle lekker is om by jou te wees. Hulle is nie bang dat jy hulle gaan seermaak of iets gaan doen wat vir hulle sleg is nie. Het is vir hulle lekker om by jou te wees. Om dit beter te verduidelik, kan ons kyk na een hond. As jy nou by iemand se erf kom en jy druk die klokkie en hier kom een hond aan gehardloop. En hierdie hond se nekhare staan regop en hy wys vir jou sy tanden en hy knor vir jou. Dan weet jy, hierdie hond is onvriendelik, hier gaan jy nie in nie. Maar as die hond aan gehardloop kom en sy stert swaai en het lyk asof hy vir jou lag met sy bek en hy lyk sommer vriendelik, dan is het heeltemal anders, dan weet jy, hierdie hond is vriendelik. Nou ouwens, net so kry ons mense, wat knorrig is soos die eerste hond. Altyd as jy by hulle is, dan is dit asof hulle vir jou tanden wys. Jy weet nooit wanneer gaan hulle jou byt nie. En daarom is het nie vir jou lekker om by hulle te wees nie. Maar ander mense is weer soos die tweede hond, wat sy stert swaai, en het lyk asof hy vir jou glimlag. En as jy by hom ingaan, dan kom hy sommer na jou toe, en as jy hom streel, dan swaai die stert net al weier en weier. So is bety mense, dit is lekker om by hulle te wees.
Jy weet, jy kan hulle vertrou, jy is veilig by hulle. En so wil God hê, moet dit met ons ook wees. Nou, net soos met die eerste ene, oor geduld, wat maak jy as jy nou achterkom? Jy is onvriendelik. Jy is baie keer haperig. Mense weet nooit wat gaan hulle by jou kry nie. En daarom is nie altyd vir hulle lekker om by jou te wees nie. Dan wil ek vra, wil jy nie daaroor ook na die Here toe gaan en vir hom sê, Here, ek kom agter, ek is onvriendelik. Maar dit is nie hoe u is nie, en dis nie hoe liefde is nie, en daarom wil ek verander. Ek bely dat dit verkeerd is, en ek vra u vergewe my daarvan, en maak my gesond daarvan, help my om 'n vriendelike mens te wees. En dan gaan die Heilige Gees jou help. As jy in 'n situasie kom, gaan hy vir jou herinner en sê, wees nou vriendelik. En al wou jy op daai oomblik happerig wees, dan kies jy en sê, nee, ek gaan nie happerig wees nie, ek gaan vriendelik wees, ek gaan dit vir hierdie persoon lekker maak om by my te wees. Hy moet veilig wees by my. En so groei geduld en vriendelikheid in ons lewe. Wanneer ons dit raak sien waar dit nie reg is nie, ons erken dit en bely dit voor God, en dan vra ons God se hulp om dit te verander, en dan soos wat die Heilige Gees met my praat daaroor, dan luister ek na hom en doen wat hy vir my sê. So begin liefde in my lewe groei, want die geduld en die vriendelikheid bou die liefde op, waar ongeduld en onvriendelikheid dit afbreek. Nou wil julle mekaar nie in julle huisgesin help nie, en sê vir mekaar, waar jy weet, jy is ongeduldig of onvriendelik, en dan vra jy jou boetie of sissie, jou pa of jou ma, jou man of jou vrou, help my, herinner my asseblief, elke keer as ek onvriendelik is, of as jy het vir jou voel, ek is onvriendelik, sê dit vir my op 'n mooi manier, want ek wil vriendelik wees, soos wat God wil hê ek moet wees. Ek wil geduldig wees, soos wat God wil hê ek moet geduldig wees. En waar het nodig is, waar jy weet, jy was baie onvriendelik of baie ongeduldig met jou huismense, wil jy nie vanmôre sommer vir hulle almal sê, askies daarvoor, ek weet, dis verkeerd nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat u ons wil help om soos u te wees, want u is liefde. En die eerste twee goed waaroor u vanmôre met ons praat, is oor geduldig wees en vriendelik wees. En Here, saam met elke ander persoon wat daarmee sukkel om geduldig te wees, wil ek dit ook vanmôre in my eie lewe bely en sê, Here, askies vir elke plek waar ek ongeduldig was. Ek weet dis verkeerd. Maak my asseblief skoon daarvan. En elke plek waar ek onvriendelik was, ek weet dis verkeerd, Here. Vergewe my en maak my asseblief skoon daarvan. En nou vra ek u Heilige Gees, help my om soos Jesus te wees, geduldig te wees, vriendelik te wees, sodat dit die liefde in my lewe en tussen my en ander mense sal opbou en nie afbreek nie. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen. Nou ja, geniet jou dag verder, en mag daar vandag in julle huis sommer 'n oorvloed, sommer troppe geduld en vriendelikheid wees. Tot ziens.